Droomvrou. Walter staan voor die spieël, draai sy rug en sien die aantreklike, gespierde liggaam. 'n Resultaat van gereelde inspanning in die gimnasium naby sy geordende, moderne huis. Hy het nou al so gewoond daaraan geraak dat vroue, aantreklike, beeldskone vroue, hom agterna kyk. Graag oogkontak met sy turkoois kleurige kykers maak. Die blasheid van sy gesonde vel bewonder. Hulle oë laat gly oor die swart hare wat gereeld by 'n deftige haarsalon gestileer word. En vele kere bloos. So verskillend van die tyd toe hy in die hoërskool misgekyk en net vir akademiese prestasies bewonder is. Spottende meisies agter gekromde hande vir 'n ronde brilraam, syne gelag het. En totaal en al socially awkward, soos die Engelse dit sal noem. Hy het in die gimnasium van sy alma mater begin oefen om hom met die stres van moeilike kursusmateriaal te help. En saam met die spiere het die selfvertroue gegroei, tot waar hy vandag die droombeeld van vele vroue se fantasieë is. Hy gaan gereeld op elegante afsprake met beeldskone, verleidelike Delilahs, maar die regte een het nog nie haar opwagting gemaak nie. Die hoërskoolmeisies wat vir iets soos 'n bril kon lag en nou net weer eens na uiterlike voorkoms kyk, is nie die tipe vrou wat hy permanent deel van sy lewe wil maak nie. En dis die einde van die storie. Dit was een dag op kantoor waar hy haar vir die eerste keer raak gesien het. Sy het by die koffiemasjien gestaan, 'n stomende beker boeretroos vasgekelk tussen goed versorgde hande. Hy het die donkerbruin, glansende hare raak gesien, die aantreklike rondinge van 'n vroulike liggaam, 'n beeld van perfeksie van kop tot tone. Maar meer as dit, hy kon onmiddellik waarneem dat daar 'n uniekheid, buitengewone karisma aan haar kleef. Hy het geweet dat hierdie 'n oomblik was wat hy nie deur sy vingers kon laat glip nie. Nader gestap, haar elmboog 'n ligte stampie gegee. Alles in 'n proses om kwansuis 'n beker koffie te skink. Hy het na haar kant geloer, nuuskierig om 'n reaksie te sien. Sy het haar kop na sy kant gedraai, ongesteerd, gehul in totale kalmte. Hy het die skoonheid van haar gesig in een oomblik geabsorbeer. Vol lippe, vleklose vel, donkerblou oë. Kan iemand so perfek wees, het die gedagte deur sy brein gegaan. Maar dit was asof sy nie eens van sy aantreklikheid bewus was nie. So verskillend van al die ander vroue wat nie genoeg na hom kan staar nie. Totaal en al verras deur haar andersheid. Hy het sy regterhand na haar uitgesteek. My naam is Walter, aangename kennis. Sy het saggies geglimlag, asof effe vermaak. Margriet,
aangename kennis. Woorde kalm, sonder selfbewustheid, 'n groetende, sagte hand in syne. Vir 'n oomblik kon hy slegs na die visioen van skoonheid voor hom staar. Werk jy op hierdie vloer? Ja, ek is net hier. Hy was verlig dat daar 'n aanknopingspunt vir 'n gesprek was. In watter afdeling? Ek is by IT. En jy? Argitek. Heerlike beroep. Groot passie van my. Hy was verbaas, nie net beeldskoon nie, maar ook hoogs intelligent. Die kalmte, grasie in haar liggaamstaal, bekoorlik, onweerstaanbaar. Hulle stap 'n rukkie later saam weg, geselsend, beide spoedig daarvan bewus hoe die aantrekkingskrag groei, oogkontak sterker, inniger, van daardie eerste oomblik af. Hy het geweet dat sy presies dieselfde oor hom voel as hy oor haar, 'n onverbreekbare sielsband. Dit was nie lank voor hulle trou aan mekaar beloof het, en so daarna met glansende gesigte en volle, vervullende lewe saam beleef het nie